Môre julle. Is julle ook vanoggend dankbaar om in die kerk te wees? Wie van julle kan onthou van wat se voeltjie het oom Bobby gepraat? Piet my vrou. En ons wat hier op kampus bly, hoor ook gereeld die Piet my vrou as hy so lekker roep, nê? Nee. Nou vanoggend gaan ons gou kyk na 'n ander voeltjie. Sy naam is Pau. Tannie Bernadette, kan jy vir ons vir Pau op die skerm sit? Kyk hoe mooi is Pau. Luister bietjie. Klink hy so mooi soos 'n Piet my vrou? Glad nie, nee. Kyk die volgende enetjie. Dis 'n nagtegaal. Een nagtegaal kan soms sy eie liedjies sing ook. Hy is nie soos die Pau nie, nê. Nou weet julle wat? Een oggend staan Pau voor sy spieël en hy kyk vir homself en hy dink, "My vere is mooi, maar ek gaan probeer sing." Hy maak sy bekkie oop en wat kom daar uit? 'N vreeslike geluid. Hy skrik sommer self. En hy dog, ag nee, ek kan glad nie mooi sing nie. Terselfdertyd, op 'n tak bokant om in die boom, sit nagtegaal. En wat doen nagtegaal? Nagtegaal sing sy eie liedjies te pragtig. En Pau dink, ek wens ek kon soos nagtegaal sing. Maar ek kan nie. En dit het hom vreeslik ongelukkig gemaak. Op 'n ander tak in die boom, sit iemand hulle en dop hou en dit is oupa uil. Wie van julle weet hoe slim is 'n uil? Uile weet baie goed, nê? En uil kyk na Pau en hy dink, "Pau, hoekom is jy so ongelukkig?" En Pau sê vir hom, "Maar uil, ek wil graag so mooi sing soos nagtegaal." Uil het toe sommer dadelik vir hom 'n antwoord en hy sê vir hom, "Nee, Pau, ons is elkeen uniek en spesiaal. Wanneer laas het jy vir jouself in 'n spieël gekyk?" En Pau dink so bietjie. En Pau kry sommer so bietjie skaam ook en hy dink, "Ek het al my tyd gemors om te wens dat ek kon sing en ek het vergeet dat ek eintlik een van die mooiste voëls in die diereryk is." Hy het onthou dat Jesus hom geskaap het om spesiaal en uniek te wees en om nie te kan sing nie. Hy het die mooiste, mooiste vere. Wat is die lesie wat ons hieruit leer? Ons moet dankbaar wees vir wie ons is en tevrede met wat ons het en nie ons tyd mors om te dink aan goed wat ons nie het nie, nê. Gaan julle dit onthou hierdie week? Goed, gaan een van julle julle oogies toemaak en dan bid julle vir ons. Is jy lus om te bid? Dankie lieve Jesus dat ons 'n lekker Sabbat kan hê. Wees saam met ons met die res van die week. Wees saam met ons wat volgende week of die week sluit met skool. Wees saam met ons verder in die jaar. Amen. Onthou om hierdie week vir jouself te sê, ek is uniek en spesiaal. Daar sy. We've already told you many times to stop sharing Bibles and building churches, said the officer to Pavel Goya, father of the Ministry Magazine's editor. During the Romanian communist era, those against the government or who were sharing the gospel were enemies. They were often arrested and beaten badly, but frankly, it didn't stop them. However, for some well-known people, the consequences could be worse. One comedian, for instance, after speaking on TV for many years, started to make fun of the nation's dictator subtly. So, to not turn the comedian into a martyr, the government officials decided to kill him in such a way that they wouldn't appear guilty of his death.
they radiated him without his knowledge and sent him home to die. When Pavel was caught, the officers didn't beat him. They just warned him again and, strangely, left him alone in a room all night. In the morning, he was released to go home, apparently unharmed. Goya smiled and asked, "You just left me all alone in a room." But they shook their heads and said, "You don't get it, do you?" Well, after a few days, Goya experienced extreme diarrhea, started to lose his hair, and then began losing his nails. The doctor told him that he had leukemia caused by high radiation. "If I live, I live for Jesus. If I die, I die for Jesus." Sometimes it is good to take out a big tree so that small trees may grow. "Please God, give fire to my children," he prayed before dying. He longed for his children to love and witness for the Lord. And God granted his request. How much are our children ready to sacrifice for Christ, moved by our example and prayers? If they're not willing to sacrifice something now in order to keep the Sabbath, retain moral purity, live a healthful lifestyle, or return tithes and promise, will they, in the future, be willing to sacrifice even their lives for Jesus? As you return your tithe and give your promise, pray to God, asking Him for the courage to sacrifice anything that may prevent you from reaching eternity, and enabling you to pass this divine value to your children. May we put our desires last and God first. Goeiemôre, lieve gemeente. Ek het die Here gevra om my te wys wat ek moet sing. Ek wil net graag in sy krag wees. En daar's drie liedjies. Eintlik net twee. Die een liedjie is kom uit Psalm 1. En die ander liedjie en dan ook Psalm 23. Ek wil die aandag vestig op die waters van rus en boom geplant by waterstrome. En dan is die wonderlike 1 Korintiërs 13 vers 2 en 3 wat praat van die liefde van mense en engele tale. Thank you.
wil julle met julle Bybel saam met my oopmaak by 2 Tessalonika, hoofstuk 2. En ek sal so aan die einde van die boodskap sal ek vir julle sê hoe onthou 'n mens daai boodskap met daai twee's, daai klomp twee's wat daarin is. 2 Tessalonisense 2. En ons gaan hoofsaaklik konsentreer op vers 1 tot 12. En ek wil hê julle met julle Bybels daar oop hou en die wat potloodjies of pennetjies saam met julle dra, maak gerus notas daarso. Sodat ons die belangrikheid van hierdie stukkie van hierdie brief wat Paulus aan hierdie gemeente geskryf het, sal verstaan en onthou. Nou wêreldgebeure skud gedurig ons lewens deur mekaar. Soos voorspel word in Matteus 24, hoor ons van valse profete wat allerhande sensasionele uitsprake maak en baie mense mislei in die naam van Jesus. Ons dink maar aan ons selfgeproklameerde herder Bushiri, wat die laaste tyd so in die nuus is met al die manne wat hy aanvang. En hoeveel mense hy agter hom as 'n gevolg het. Ons hoor van oorloë en gerugte van oorloë en moeilikhede tussen nasies. Hongersnode in die derde wêreld lande en aardbewings en tsunamies op verskillende plekke. Laas maand het ons gelees van 'n aardbewing van 3.5 op die Richterskaal hier in die suidpunt van Afrika, net hier naby waar ons woon. Baie mense het dit gevoel. En dan die een wat seker so 'n paal bo water heidaglik uitstaan, is wat Matteus 24 daarvan praat van die pestsiektes en die pestilensies. Of kom ons noem dit die pandemie wat die wêreld heidaglik op hol het. Nou die informele of die gemaklike student van Bybelprofesie ervaar hierdie gebeurtenisse in die wêreld baie meer dramaties as aan die een kant die ernstige student of aan die ander kant die ongelowige. So die student wat nie ernstig na die dinge kyk nie, hy ervaar hierdie dinge die mees dramatiese. So was dit ook die geval met die gelowiges in Tessalonika, aan wie Paulus 'n dringende opvolgbrief na sy eerste brief moes skryf om die kardinale misverstand aangaande die nabyheid van die tweede koms van Jesus wat Paulus in die eerste brief gemeld het, reg te stel. Vandag in hierdie lesing en hierdie boodskap wil ons die belangrikheid van 'n vaste fondasie wat gelê is op die woord van God en veral op die profesieë beklemtoon. Dit sodat ons nie dalk gou ons verstand verloor of verskrik word deur voortydige nuus asof die dag van Christus al daar is nie. En ons begin daarso by 2 Tessalonisense 2 vers 1. En Paulus skryf: "Maar ons vra julle, broeders, met die oog op die wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom, om nie gou julle verstand te verloor of verskrik te word deur die gees of deur die woord of deur brief wat van ons afkomstig sou wees, asof die dag van Christus al daar is nie." As Christene wil ons intellektueel op die fondasie van die woord standvastig wees. So wees versigtig om meer in gebeure te lees as wat werklik die geval is. In die eerste brief van Paulus aan die gemeente van Tessalonika gee Paulus 'n beskrywing van wat gaan gebeur by die wederkoms van Jesus. Hy brei spesifiek uit oor wat gaan gebeur met die mense wat reeds gesterf het en die wat gaan lewe met die koms van Christus. En dit is 'n baie bekende skrifgedeelte vir die meeste van ons. 1 Tessalonika 4 vers 16 sê vir ons: "Want die Here self sal van die hemel neerdal met die geroep, met die stem van die aartsengel, met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan." En dan vers 17: "Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in die wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees." Nou wat gebeur het toe die mense in Tessalonika hierdie brief kry,
het hulle nie verstaan dat Paulus gebruik homself as 'n illustrasie om te verwys na die teenwoorde as 'n verteenwoordiger van die lewendes gedurende die wederkoms nie. Maar die afwagting, die gretigheid van die mense het sommige gelowiges gelei om die stelling te interpreteer as dat die wederkoms van Jesus sal plaasvind gedurende Paulus se leeftyd. Omdat Paulus geskryf het ons wat in die lewe oorbly, het hulle gedink dat Paulus sal lewe of het sal in Paulus se leeftyd gebeur dat Jesus terugkeer. Nou in vandagse taal sal ons sê dat fake news of sensasionele artikels of emosionele prediking en selfs wat blyk as autentieke inligting 'n groot rol speel in die verkeerde interpretasie van wat Paulus geskryf het. Maar met beperkte en selektiewe inligting kon hierdie gevolgtrekking baie logies geklink het. Ons dink maar aan die gelowiges in 1844 wat die koms van Jesus verwag het en wat nie al die inligting wat tot ons beskikking was gebruik het om hulle gevolgtrekking te maak nie. Toe Paulus uitvind van hierdie verkeerde, misleidende interpretasie van die deel van sy brief, het hy dringend die saak reggestel deur 'n tweede brief aan die gemeente te rig. Hierdie brief het dan spesifiek gewaarsku teen valse inligting wat rond is doen en die neiging om profetiese gebeure buite hulle volgorde te plaas. Paulus herinner die gemeente om vas te hou aan die inligting wat hy alreeds vir hulle gesê het en wat strook met die res van die Bybel. En dit is om vas te hou aan die profetiese ketting. Nou hier is my profetiese ketting. Wil nou hier sit waar julle hom kan sien. Kan julle hom sien? Nou hierdie gedagte van 'n profetiese ketting illustreer baie mooi hoe ons die profeseë moet interpreteer en alles in hulle volgorde plaas om sodoende enige misleiding te voorkom of te vermy. In die boek Evangelism van Ellen White staan daar geskryf: "The great I am has given in his word uniting link after link in the chain of events from eternity past to eternity in the future tell us where we are." Sy gebruik hierdie simbool van 'n ketting in die profeseë. In Desire of Ages, bladsy 630, skryf sy ook: "Greater event, the last link in the chain of this earth's history, the coming of the Son of Man in majesty and glory." So Paulus sê hierso vir die mense in vers 5, daar in vers 5, "Onthou julle dat ek dit altyd vir julle gesê het toe ek nog by julle was." So Paulus sê, ons kan nie nou gaan en dit wat ons geleer het buite daardie konteks of nuwe gebeure buite daardie konteks probeer interpreteer nie. So ons het die lig. Ons het die profesie, ons het die lig. Selfs Petrus skryf vir ons in 2 Petrus 1 vers 19. Ons het die profetiese woord wat baie vas is. Ek dink nou daarvan as jy nou jou ketting vat en jy sluit jou hek nou mooi met die ketting toe, dan is daai ding mos baie vas. Waarop jy tog moet ag gee soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn, totdat die dag aanbreek en die môrester opgaan in julle harte. Met ander woorde, ons het die profetiese ketting wat vir ons die pad wys tot by die wederkoms van Christus. Profesie is die enkele grootste bewys van die goddelike oorsprong van die woord, van die Bybel. Elkeen behoort die profesie vir homself te bestudeer en te verstaan dit wat God aan die mensdom gegee het as 'n gids, as 'n lig deur die stroom van tyd totdat ons by ons bestemming aankom, die wederkoms van Jesus. Ek wil dit net benadruk, elke persoon behoort vir homself die profesie te bestudeer. Die apokaliptiese, die ander woord vir dit is die eindtyd, dinge wat aan die eindtyd gaan gebeur. Die apokaliptiese boeke van Daniël en Openbaring onthul in 'n ononderbroke ketting van gebeure
wat zal plaatsvinden van die tijd van Daniel tot bij die wederkomst en uiteindelijk bij die herstel van die aarde en alle dingen. Maar zoals met die gemeente van Thessalonica is ons ook nou primair gefokus op gebeuren wat leidt tot die wederkomst van Jesus. Nou kan jullie daar van daar af dalk zien, daar is een rooi link, een skakel. Ek sien, Fonnie het ook gesukkel om my woord skakel te kry vanoggend. Daar is die rooi skakel en dit verteenwoordig die wederkomst van Christus. Nou daar is nog skakels na dit, soos die 1000 jaar en die nieuwe aarde en so, maar ons focus op daardie rooi gedeelte. Ons het op een vorige geleentheid, het ons die kettingprofesie in detail ontleed. En jylle sal onthou hoe ons op die groot wit bord die werking van die kettingprofesie uiteengesit het om te demonstreer waar ons in die stroom van tijd staan. Maar dan deed ons volgende ene keer daarvan. Nou daai dingetjie wys vir ons hoe belangrijk dit is om nie een van die skakels van ons ketting uit te laat of te breek of te verander nie, want die ketting is net so sterk soos hy swakste skakel. Nou daai prentjie as die wat julle wat hierso was, sal onthou ons het die groot wit bord hier gehad en ons het daar op die kant al die skakels van die profesie uiteengesit om te wys hoe dit een na die ander ene na mekaar volg. En ons het daar probeer illustreer, daar tussen die twee rooi lyne, om te sê waar in die stroom van tyd is ons nou. So as ek nou hierdie ketankie te verwys, dan sê ek hier is die wederkomst van Christus en hier is die, dit is waar ons nou trek. Ons is nog nie by die skakel reg voor die wederkomst nie, daar is nog een skakel wat moet plaasvind. Nou daai ene, die wat telefone by hulle het, kan vannag of na die tyd, kan julle daar is my e-pos en my telefoonnummer, as iemand daai uitleg nodig het, dan skakel jy net vir my, of jy stuur net vir my uitleg, en ek stuur hom vir jou terug, dan het jy daai ding. Die volgende ding wat ek wil sê is, hierdie lesing, of boodskap, is gegrond op een navorsingspapier wat ek gedoen het in die begin van die jaar op hierdie hoofstuk. So as iemand daai navorsingspapier wil hê en deurlees met al sy verwysings, dan kan jy dit ook by my kry. Nou in hoofstuk 2, jy kan ja sê. In hoofstuk 2 beskryf Daniel die sekwensiële koninkryke en moonthede wat die aarde sal regeer van sy eie tyd tot by die wederkomst van Jesus. Een metaalachtige beeld van een man met een gouden kop, silver bors en arms, brons, jippe, ijsterbene en voete van ijster en klei gemeng en hierdie rots wat hierdie beeld aan sy voete tref. En dit verteenwoordig die koninkryke van Babylon, Mede-Perse, Griekenland, Rome en uiteindelik die wederkomst van Jesus. Daniel hoofstuk 7 herhaal hierdie profesie en breek die Roomse komponent verder op. Rome onder die keizerlijke mag, Rome in die 10 dele verdeel en Rome onder die pauselijke mag. Soos verteenwoordig deur die draak uit die see, die 10 horings op sy kop en die klein horinkie wat uit sy kop uitgroei. Openbaring 13 gaan verder en hy vat daardie gedeelte van die pauselijke Roomse mag en hy deel dit in 2 gedeeltes op. En die deel tussen dit is wat ons verwys na die dodelike wond wat hy sal ontvang. En dit sal hom tydelik strem voor hy sy soewereiniteit sal herwin om weer eens die wêreld te regeer en met die wederkomst van Jesus. Nou die historiese vloeimethode om Bybelprofesie te bestudeer onthul dat ons tans in die tyd lewe van die gestremde pausdom, maar dat hy op die drempel staan om weer sy groot mag en krag te herwin. Die historiese vloeimethode is wanneer ons die profesie met die geskiedenis vergelyk om sodoende te bepaal wat reeds vervul is en waar ons in die stroom van tyd staan. Nou daardie vorm wat ons vir julle gewys het, dit is die historiese vloeimethode om Bybelprofesie te interpreteer.
Dit is eerst na die vervulling van die profetie dat ons werkelijk die persoonlijkheden daarvan heeltemal kan verstaan. Die vloeigedeelte verwijst naar die ononderbroken ketting van gebeuren, zoals ons dit nou reeds bespreek het. Die historische vloeimethode is in teenstelling met preterisme, wat al die profetie in die verlede, of die meeste van die profetie in die verlede wil plaas, en is ook in teenstelling met futurisme, wat alles in die toekomst wil plaas, en ons aandacht wegvat van wat nou aan die gang is. Om die Bijbelprofesie consequent op hierdie methode te bestuderen, dis nou die historische vloeimethode, is ons beskerming om soos die ouwens van die mense van Thessalonica mislei te word of die dinge wat ons sien buiten hulle rechte plek te pas in die ketting. En net soos hierdie ketting wat jy om jou hek daar by jou huis sit met een sterk slot, jou huis beskerm, so beskerm daar die ketting van profesie ons teen verkeerde interpretatie. Nou in die tweede brief aan die gemeente van Thessalonica wijst Paulus specifiek daarop dat die komst van die Here in die verre toekomst lê. Omdat nou, hulle het allemaal gedink, o, die komst van die Here is op hande, dus nou. Hy wil het regstel om sy brief te beskerm tegen censorskap en om self tegen vervolging moest Paulus cryptische beskrywings gebruik om te verwijzen naar die mag wat al reeds in sy tyd teenwoordig was. Paulus bevestig voor ons dat die kettingprofesie in Daniel 7 aangaande die opeenvolgende dele van die Roomse Rijk in hierdie cryptische beskrywing. En dit is vers 3 tot 4 in julle Bybels. 2 Thessalonicense 2 vers 3 tot 4 sê hy: laat niemand jullie op enige manier mislei nie. Wat sê hy daar vir ons? Laat niemand vir jou probeer sê dat die profesie wat God vir ons gegee het nie een na die ander een soos skakels van die ketting is nie. En dan gebruik hy hierdie cryptische taal, want eerst moet die afval kom en die mens van die sonde geopenbaar word en die seun van die verderf, die teenstander wat om verhef bo alles wat God genoem word en een voorwerp van aanbidding, zodat hij in die tempel van God zal zitten en voorgee dat hij God is. Paulus probeer sê, daar is sekere dinge wat nog moet gebeuren en hij beschrijft dit voordat die wederkomst gaan plaasvind. Nou die vervulling van vers 6 en 7 wordt bevestig door die historische verslag toe paginistische Rome of keizerlijke Rome onder sy eie gewig verkrimmel het en in 10 koninkryke verdeel het, om sodoende die pad op te maak vir die pausdom om ongeveer 500 jaar nadat Paulus hierdie brief geskryf het te begin heers oor die wereld. 2 Thessalonicense 2 vers 6, ons strek by 6 en 7, en nou julle weet wat om teenhou, wat om verhoed om in sy plek te kom, zodat hij op zijn tijd geopenbaar kan worden. Paulus zei daar voor ons: niks gaan gebeuren buiten zijn profetische tijd niet. Nou zei hij: ons kan nog niet daar wezen, daar is nou iets, en hij verwijst naar keizerlijke Rome, wat verhoedt dat pauselijke Rome in zijn macht kan komen, moet eerst in die pad uitgaan. Hij moet voorbij gaan, zijn skakel moet voorbij wees, voordat hij op zijn rechte tijd zijn wereldtroon zal betreden. Want die verborgenheid van die ongerechtigheid is al aan die werk, net totdat hij wat nou tehou uit die weg geruim word. En wat hij daar probeer sê is, hierdie kerkelijke mag of hierdie godsdienstige stelsel wat onder die onderligging is van die keizerlijke Rome, van die politieke Rome, is reeds daar, maar hij kan nog niet openbaar word nie, want die keizerlijke, die Rome onder die keizerlijke gezag is nog in plek. Dit moet eerst wegval. Nou die interessante ding van Thessalonicense 2 is, dat Paulus in hierdie hoofstuk onder bespreking verdeel Paulus nie die tydperk van die pausdom in twee dele soos Openbaring 13 nie. Openbaring 13 van die skakel van die pausdom
en hy deel hom vir ons in twee dele. 1260 jaar, dan sal hy sy mag verloor vir 'n tydperk en dan sal hy weer sy mag herwin. In sy brief aan die Korintiërs verduidelik Paulus dat dit nodig is om eers 'n ferm basis te bou aangaande geestelike sake voor nuwe waarheid reg geabsorbeer kan word of verstaan kan word. Dieselfde is van toepassing in die brief van Tessalonika. In die tweede brief, moontlik as gevolg van die druk om die misverstand reg te stel, so hy was dalk bietjie vinniger geskryf, ons weet nie, omdat hy vinnig hierdie probleem wil regstel, onthul of gee Paulus vir ons 'n besonderheid in die profetiese ketting wat baie belangrik is. Veral vir die geslag wat sal lewe tydens die wederkoms van Jesus. Die Griekse woord parousia word gereeld vertaal as die koms van die Here. Parousia is 'n ander woord vir die wederkoms en word herhaaldelik gebruik in die briewe aan die Tessalonika. Maar in vers 9 en 10 word na 'n ander parousia, 'n ander koms verwys. Satan homself doen hom voor as Jesus en deur middel van kragtige dade, tekens en wonders word baie naam-Christene mislei. En omdat hulle nie hulle roeping as kinders van God uitgeleef het nie, sal God toelaat dat hulle deur die misleiding weggevoer word. Ons lees daarso vers 9 tot 12. Hy wie se koms is volgens die werking van die Satan met allerhande kragtige dade en tekens en wonders van die leuen. En met allerhande verleiding en ongeregtigheid in die wat verlore gaan, omdat hulle die liefde tot die waarheid nie aangeneem het om gered te word nie. En daarom sal God die krag van die dwaling stuur om die leuen te glo, sodat almal geoordeel kan word wat die waarheid nie geglo het nie, maar behaag gehad het in ongeregtigheid. So in julle Bybels kan julle daarso by vers 9 en 10 kan jy vir jou 'n notaatjie maak. Daardie gedeelte beskryf die valse wederkoms wat Satan gaan voorhou voor Christus se koms. In die klassieke boek Die Groot Stryd skryf Ellen White hierdie valse manifestasie van die wederkoms as die byna onweerstaanbare bedrog wat aan die mensdom voorgehou sal word. In Engels praat sy van the almost overmastering delusion. Bladsy 705 in die Groot Stryd, die Afrikaanse boek, as kronende toneel in die groot drama van bedrog, sal Satan hom voordoen as Christus. Lank reeds het die kerk uitgesien na die koms van die Heiland as die verwesenliking van sy hoop. Die groot bedrieër sal dit nou laat skyn asof Christus werklik gekom het. In verskillende dele van die aarde sal Satan homself onder die mense openbaar as 'n mastisieuse wese van skitterende heerlikheid wat voldoen aan die beskrywing van die Seun van God soos deur Johannes in Openbaring gegee is. Die heerlikheid waarmee hy omring is, is onoortreffelik. Sterwelinge het nog nooit so iets aanskou nie. 'n Triomfkreet weergalm deur die lug. Christus het gekom. Christus het gekom. Die mense val in aanbidding voor hom neer, onderwyl hy sy hande ophef en 'n seën op hulle uitspreek, net soos Christus sy disippels geseën het toe hy op aarde was. Hy het 'n sagte dog soen klinkende stem. In sagte medelyende woorde verkondig hy sommige van die selfde heerlike hemelse waarhede wat die Heiland gespreek het. Hy genees die siekes van die mens, siektes van die mense en dan in sy aangenome karakter van die Christus beweer hy dat hy die Sabbat verander het tot die Sondag. Hy het gebied en hy gebied of hy dwing almal om die dag te heilig wat hy geseën het. Hy verklaar dat diegene wat volhard in die heiliging van die sewende dag sy naam laster deur te weier om te luister na sy engele wat hy gestuur het met die lig en waarheid. En dan sê sy, dit is die groot, byna onweerstaanbare bedrog.
Net soos die Samaritane wat deur Simon die tovenaar bedrieg is, luister die skare groot en klein na hierdie towery en hulle sê, dit is die groot krag van God. Eentjie verder op dieselfde bladsy skryf sy, alleen diegene wat ywerige studente van die skrifte is en wat die liefde vir die waarheid aangeneem het, sal beskerm word teen die magtige bedrog wat die wêreld sal oorval. Deur die getuienis van die Bybel sal hulle die bedrieër in sy vermomming erken. Almal sal getoets word. Deur die sifting van versoeking sal die opregte Christen geopenbaar word. Is die volk van God nou so onbeweeglik bevestig op God se woord dat hulle nie sal toegee aan die getuienis van hulle sintuie nie? Sal hulle in so 'n krisis vastklem aan die Bybel en die Bybel alleen? Indien moontlik, sal Satan hulle belet om die voorbereiding te maak sodat hulle kan staande bly in daardie dag. Hy sal sake so reël dat hulle weg versper word. Hy sal hulle verstrik met aardse skatte. Hulle, hierdie een is van toepassing op ons, hulle swaar en vermoeide laste laat dra, sodat hulle harte beswaar kan word met die sorge van hierdie lewe en dat die dag van beproeving hulle kan oorval soos 'n dief. Profesie is vir ons gegee om te verstaan. Die kryptiese taal wat Paulus in hierdie skrifgedeelte gebruik, het sommige daartoe gelei om 2 Tessalonsense 2 vers 2 tot 12, soos ons nou deurgewerk het, te beskryf as een van die moeilikste gedeeltes in die Nuwe Testament. Dit is dus vir ons weer eens 'n bewys van hoe belangrik dit is om die historiese vloeimetode toe te pas wanneer ons die profesieë bestudeer. Om te hou by wat ons geleer word in die woord van God. Wanneer ons hierdie skrifgedeelte 2 Tessalonsense 2 bestudeer en in die raamwerk van die profetiese ketting plaas, soos dit beskryf word in Daniël Openbaring, dan word die volgorde van gebeure tot en met die koms van die Here vir ons bevestig. So alhoewel Tessalonsense 2 Tessalonsense 2 na 'n moeilike hoofstuk lyk om te ontleed, as ons bly by die profetiese ketting, soos wat ons geleer het, dan val al hierdie dinge vir ons netjies in plek. Daar is vir ons 2 belangrike waarskuwings in hierdie skrifgedeelte. Voor die koms van Jesus gaan Satan 'n byna onweerstaanbare bedrog voorhou in sy poging om die wêreld agter sy stelsel te verenig. Nommer 2, dit is van kardinale belang om te weet en te verstaan wat in die woord van God geskryf is, sodat ons as Christene, en nou haal ek vers 2 weer 'n keer aan, nie gou ons verstand verloor of verskrik te word deur gees of deur woord of deur brief, en dan sit ek sommer self by, of deur enige iets anders wat op ons pad kom nie. Vandag, die globale impak van die COVID-19 koronavirus het die jaar 2020 vir ons allemaal soos 'n groot verrassing gekom. Vooral om te sien hoe vinnig en hoe omvattend dinge op die planeet kan verander. Die globale inperking het gelei tot grootskaalse ekonomiese insinking en die effek sal eers in die komende jare manifesteer. Baie gelowiges vra of dit nou die einde is. En soos die mense van Tessalonika het hulle opgehou met werk om hulle self en die kerk te onderhou. Hulle is besig om voortydig na die berge te vlug, omdat hulle nie die profesie reg interpreteer nie, terwyl daar nog 'n belangrike werk is om te doen. Dit is so dat elke gebeurtenis ons een stapie nader vat aan die wederkoms van Christus. Maar ons is nog nie daar nie en kan verhoed dat ons meer in die huidige omstandighede lees deur ag te gee op die profetiese ketting van gebeure. Daar is nog profetiese gebeure wat moet plaasvind. Openbaring 13 verwys na 'n hele profetiese era
wat nog moet geskied voor die komst van Christus. Die volgorde, die volgende groot profetiese merker, die volgende groot profetiese merker in die stroom van tijd is die herstel van die schijnbare dodelijke wond wanneer die pausdom in sy groot mag en kracht in globale autoriteit herstel gaan word. Soos huidige gebeurtenisse en die wat binnenkort voor ons oog sal ontsluit, laat ons altijd ons missie voor oog hou. En dit is om disciples vir Christus te win en die verkondiging van die drie engele boodskap. En om vast te hou aan Jesus' belofte, waar hy sê, en ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan nie, tot in ewigheid, en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Amen. Aan die einde van hierdie boodskap, wat Paulus in 2 Tessalonsense 2 aangestuur het, groet hy die gemeente met die volgende woorde: maar ons moet God altyd oor julle dank, broeders, wat deur die Here bemin word, dat God julle van die begin af verkies het tot saligheid en heiligmaking, wat die Gees en die geloof in die waarheid, waartoe julle geroep is deur ons evangelie, om die heerlikheid van onze Here Jesus Christus te verkry. So dan, broeders, staan vast en hou julle aan die voorskrifte wat julle geleer is deur 'n woord of deur 'n brief van ons. En mag onze Here Jesus Christus self en onze God en Vader, wat ons lief gehad het en 'n ewige troos en goeie hoop en genade gegee het, julle harte vertroos en julle versterk in alle goeie woorde en werke. Amen.